Okay, Karel is nie hier nie, hy is eintlik die organiseerder saam met my, maar ek sal praat vandag. Ons het nou alles gekyk van Kragdag en ons weet nou min of meer wat dit sal kos per stalletjie. Ek het aansoekvorms hier waarop julle al die besonderhede kan sien en as julle belangstel, laat weet my asseblief. Ons moet teen einde Maart weet hoeveel stalletjies as gevolg van die spasies wat ons wil huur. Ons het nog 'n opsie om een spasie terug te gee of te sê nee dankie. As ons nie alles kan bekostig nie of as daar nie genoeg opkoms is nie, moet ons dit ongelukkig kanselleer. Maar ons het 3 weke. So al kan jy nie nou al die volle deposito betaal nie, dan weet my asseblief of jy belangstel, sodat ons 'n ingeligte besluit kan maak aan die einde van Maart. En dan praat ek net gou oor die sakboekies wat hier op die tafels is. Baie van julle ken dit. Ek is besig om aan die volgende uitgawe te werk. As jy wil adverteer daarin, sê asseblief vir my, dit kos net R50. Dankie. Baie dankie.